Hallo al die Rustenburg manne en weer eens in besonder die graad 7 seuns, al die laerskoolbulle wat volgende jaar na RS toe kom. Hier is ons tweede gedeelte van die program. Vandaag fokus ons net op tackle tegniek en die tackle. En julle sal sien, daar is 'n klomp klein tegniese goedjies waarop ons fokus al by RS. En as jy hierdie video deurgaan, dan sal jy al klaar 'n goeie idee van wat ons doen. En jy kan ook sommer lekker by die huis oefen in hierdie tyd wat ons ook nou by die huis het. So die eerste gedeelte waarna ek kyk is natuurlik jou hande. So wat ons wil hê is ons wil nie jou hande langs die sye hê of breed daar nie. Kyk, die oomblik as ek my hande inbring en as hier bo, dan maak ek my skouers en my bole lekker sterk. Ek's lekker kompak en sterk hierso sodat ek dadelik net in 'n tackle kan ingaan. As ek my hande hier onder laat hang, dan moet dit nou eers opkom en dan moet ek reageer of as ek dit daai het, is dit maklik om my skouer oop te hardloop. So ons is altyd lekker kompak want ek is die sterkste hierso soos 'n bokser ook, nê. Ek's lekker sterk hierso. So jy sal sien my hande is lekker oop. En dan die tweede ding, ons wil nie platvoet langs mekaar gaan staan met ons bene so, met ons hande op ons knieë en rus nie. Okay, ons wil altyd, ek gaan nou mooi vir julle wys, maar my een been is agter my ander been, soos 'n split stance waarvan ons praat. As ek in 'n split stance is, kan ek dadelik vorentoe gaan en van die lyn af kom. OK, as ek so platvoet langs mekaar staan, is my eerste aksie altyd eers om op te staan, dan gee ek 'n treukie terug. Nou kom ek van die lyn af. So dis 'n halwe sekond, 'n sekond en 'n half wat ons mors, wat ons nie wil hê nie. So ons wil dadelik daai dinamiese aksie van die lyn af hê in terme van ons voete. OK, so kom ons gaan 'n bietjie deur hierdie video, dan gaan ek vir julle wys wat ek bedoel. OK, so julle sal sien nou wys ek vir julle, nou kan ek dadelik omdat my hande hierbo is nie daar langs my sye. Met daar wys ek vir julle hande op die knieë. Ek's lekker op die bal van my voet. My hande is op en ek kan die reagering kop van die lyn af. Kyk's lekker sterk nommer 1 daar. Ek kan kyk wat voor my aangaan en ek is reg vir daai kontak situasie wat gaan plaasvind in die tackle. OK, so dis twee klein tegniese goedjies waarop ons fokus en wat ons wil hê julle manne moet kan reg doen. Kan nie daar staan hand op die knie nie, is lekker dinamies, ons is opgewonde, ons het 'n geleentheid om 'n ou lekker te tackle, so ons moet opgewonde raak daaroor. OK, so, belangrikste van 'n tackle is voetwerk. OK, vir my moet jy in staat wees om in 'n goeie posisie te kan kom met jou voete wat jy gebruik, om jou lyf in 'n goeie posisie te kry om 'n goeie effektiewe tackle te maak. Baie ouens mis tackles, nie omdat hy nie kan tackle nie, net omdat sy voetwerk nie effektief genoeg was nie. Hy kon nie naby genoeg aan 'n opponent se lyf kom om sy skouer op te kry nie. Hy dalk net met sy skouer geduik en afgegly van die tackle af. So dis so belangrik dat ons voete kan gebruik om in 'n goeie posisie te kom in die tackle. So pre-tackle, dit is voor die tackle nou fisies uitgevoer word, voetwerk. So kom ons kyk, jy sal sien ek het met bakstene hier gepak, sommer met klippe of bakstene. Daar is 1, 2, 3, 4 bakstene links uit, 1, 2, 3, 4 rechts uit en dan 4 vorentoe. So jy sal sien ek side shuffle links, gaan rechts en dan gaan ek vorentoe uitgaan. Daar gaan ek lekker op die bal van my voet, lekker vinnige voete, my hande is op, ek kyk heeltyd voor my, lekker side shuffle ek en ek werk deur. Okay, ten minste 5 na 10 keer wat ek dit wil deurgaan, daar vat ek 'n running aanloop, rechts uit, kyk jy wat voor my side shuffle, dis amper soos 'n fold ook van 'n rak na 'n rak, wat ek in die defensive systeem fold, en ek werk lekker vooruit. Kyk, weer gaan ek links uit op die bal van my voete, lekker die heel tyd dinamies met die split stance, jy sal sien, daar is ek die split stance, ander kant toe, in die middel split stance, kyk voor my, en ek gaan weer met my hande wat op is. Nou kyk, die volgende gedeelte, wat ons nou kyk, wat vir ons belangrik is, is hoe ons van die grond af opkom. Okay, ons wil nie, gaan nou vir julle wys hoe ek dit nie wil hê nie, wil nie 'n aksie hê waar ons myself opstoot van die grond af, van 2 sekondes, 3 sekondes is my te lank op die grond. So hier is hoe ek nie wil hê nie, ek wil nie dit doen, myself opstoot nie. Okay, daai was 'n 2 sekondes wat ek gevat het om van die grond af te kom. Ons wil 'n dinamiese hip-hop hê. So wat 'n hip-hop beteken, is my heupe en my boude gaan eerste. So julle sal sien, daar illustreer ek hom, gaan hom nou stadig afbreek nou. So daar gaan my boude en my heupe. So ek gaan nou vir julle wys, jy kan dit begin doen, net daai boude so opstoot, daai boude so opstoot dat jy net gewoond raak aan die aksie. Dis amper so aksie en dan op my voete.
Kijk, so ek, die boude gaan so in die middel op, in die middel op, ek trek hem op, en dan skiet ek myself dynamisch op my voete. So dit is a, minder as 'n halve sekonde en ek is terug op my voete in die game. Kijk, as ek op my, as ek op die grond lê, dan is ek nie effektief nie, ek is nie deel van die game, ek is uit die game uit. Ons wil so gauw as moontlik terug op ons voete kan wees, wat ons wil die volgende aksie kan uitvoer. Kijk, so ons kan dit 'n paar keer doen, jy kan dit omtrent so 15 na 20 keer doen, en dan kan ons weer hier in die shuttle stasie ingaan, kan julle weer sien die side shuffle, ek kyk ek op, side shuffle ek ander kant toe, split stance, op die bal van my voet, en ek gaan voorin toe, kyk heel dit lekker op. Kyk, gebruik nou enige drom of 'n asblik of 'n kan, of wat ek al jy daar by die huis het, maak nie saak nie, ek plaas hom sommer net daar links uit, so asof het opponent is, nou werk ek links uit op die bal van my voet, sien julle daar is my split stance, my voete, my hand is op, my oor is op, ek kyk waarna ek wil gaan, en ek gaan van die lijn af hier so net so met daar op my drom af. Kyk, net om my, om die awareness te kweek van die opponent wat voor my is, en hoe ek uitgaan na hom toe. Kyk, selfe story, hip-hop, ek side shuffle rechts uit, split stance, kyk voor my, en ek werk deur hier na die rechterkant toe. Kyk, so dit kan jy ook so 5 na 10 keer doen, kyk, dit is net om die hip-hop, en dan vinnige voete, split stance, hande wat op is, alles so lang te kan begin en oefen. Daar wys ek net weer eens, ek wil nie so agteroor gebuk staan nie, ek wil lekker op die bal van my voete wees, lekker dynamisch en reg, kyk opgewonde, ek is deel van die defensive systeem, ek wil ons gaan tackle. Ok, nou gaan ons na die foot in the loop toe, jy kan enige tuinslang vat daar wat by die huis is, as jy nie het nie, tou, stuk wol, enige iets wat jy net 'n sirkel mee kan maak. Ok, al wat ek gaan doen is, ek gaan 'n klein sirkel maak voor die kan of asblik of sak van my, as jy daar 'n tackle sak het, is het great, maar ek wil net 'n lekker ronde sirkel kan maak, of 'n sirkel kan maak, voor hierdie drom. Ok, en nou wat ons gaan doen is, ons gaan die, as het kom met 'n tackle, wil ons die selfde voet en die selfde skouer altyd gebruik. Ok, so as ons links tackle, is dit die linker voet eerste, wat ons plan, dan kom my linker skouer, rechterkant, rechter voet, rechter skouer. Okay, al wat ek wil doen, dat julle sal weer eens sien, vinnige voete, hande op, en ek gaan my linkervoet plant in die sirkel, so naby as moeilik aan die drom. So daar plant ek om, en ek maak net asof ek hier in die tackle ingaan. Okay, hier eens plant om, en ek gaan nou in die tackle in. Okay, dit is net 'n technische drill, gaan nou vir julle verduidelik hoekom ons dit doen, nou gaan ons van die rechterkant af hande is op vinnige voete plant. Okay, eers plant, eers die voet plant, en dan kom my skouer deur. Okay, die rede kom ons dit doen, is hoe nader ek my voet kan plant aan my opponent sy lyf, en verkieslik die middelpunt van sy lyf, hoe meer effektief kan ek 'n tackle uitvoer. Kyk, min of julle gesê het, baie ons wat hulle doen is, hulle voete is te ver van die opponent sy lyf af, nou duik hulle in die tackle in, en die opponent hardloop deur hulle skouer of deur hulle arm. Sodra ek my voet kan plant so naby as moontlik aan die opponent, my skouer wat deurkom, is ek op my sterkste, en dan behoort ek 'n baie meer effektiewe sterk tackle te kan uitvoer. Ok, so dis wat hierdie foot in the loop beteken, so ek wil so naby as moontlik aan die opponent se loop kom met my voet. Net daar plant ek, en ek is reg vir die tackle. Ok, so ons kan hierdie ook so ten minste 10 keer op 'n kant doen, 10 links, 10 regs doen, plant ek, en nou gaan ek net deur. Ok, so dra ek dit verstaan het, gaan ek nou ten minste 5 na 10 keer aan elke kant weer gaan, vinnige voete hande op, en ek plant, en het sodra ek gestop het, nou gaan ek net deur die tackle, ek jaag my voete, so asof ek deur die tackle gaan. Nou gaan ek het verder vat, ek gaan weer terug na my klipstasie toe, waar ek my vinnige voete gebruik, ek side shuffle links, en ek kom uit, en ek plant, en ek gaan deur. Ok, so ons combineer dit sommer net weer met ons vinnige voete stasie, met my hande wat op is, my split stance, en nou gaan plant ek net my voet in die loop. Hande is op, vinnige voete op die bal van my voet, kyk op, plant, en gaan weer my tackle. Ok, nou gaan ons net na een lekker reaksie drill toe, ek gooi die bal hier in die lig op, en gebaseer waar toe hy op, reageer ek net met my voete, asof dit daar waar die bal gaan lê, en gaan stilstaan, asof dit een rak is. So sodra hy gaan lê, moet ek seker maak, ek is achter die laaste man se voete, anders is ek kom kant, so dit is activeringsdrill, en ek gebruik my voet om vinnig in plek te kom en reg om te kan verdedig. Jy sal sien, daar gooi ek om, so daar is my rak, werk ek lekker vinnig terug achter die bal, hande op, split stance, reg verdedig.
gooi weer op, reageer op wat die bal doen, voor en toe kyk op, reg en dynamies om te kan duik. Gooi die bal weer uit, nou gaan ek voor en toe, en ek is reg en ek kyk op en ek is reg om te duik. Ok, so dit is net een lekker activeringsdrill, om my voete te kry, om vinnig te reageer, om vinnig te kan react. Ok, nou gaan ek vir julle die grip wys, baie belangrik, sodra ons nou in die tackle ingaan, en my hande gaan om my opponent, is om die rechte grip te hê. So julle sal sien hier, illustreer ek nou een grip, hoe ek om wil hê is daar is soos 'n ketting, so ek hier teen die hand teen die pols, so hand net oor die pols, en daar is ek op my sterkste, jy kan probeer, kyk, dat iemand probeer dit los trek, jy is baie sterk daar. Dit is die ideale grip wat ons wil hê, sodra ons nou ons hande hier op opponent vou. Kyk daar, my hande so is te maklik om uit te kom. Kyk so, lekker sterk grip om die pols. So nou gaan ek en ek gebruik soms my kinders se klimraam, jy kan 'n paal vat, 'n boom, maak nie saak nie. Al wat ek gaan doen is, ek gaan net grip en ek gaan squeeze en intrek. Maar wat ons wil doen in die tackle, sodra ons die opponent gegrip het, wil ons hom intrek in ons lyf en ons wil hom nader trek en deur gaan sodat ons 'n tackle kan maak. So ons gaan hom na ons toe trek, na ons trek en terwyl ons hom na ons trek, jaag ons voete en ons kan die ou lekker terug smash. OK, so al wat ek doen, is ek grip en ek squeeze net. OK, trek jou opponent na my toe. Grip en ek squeeze. Jy sal sien, selfde voet, selfde skouer. Hier doen ek dit met die drom. So ek squeeze hom, trek hom in na my toe en ek jaag my voete. So ek plant my knie, grip en squeeze, trek hom na my toe en ek jaag en ek gaan deur die tackle. OK. Net daar gaan ek vir julle mooi wys, ek bring hom in na my toe, in drie skouer, ek trek hom hier in by my. My kop lekker op. So naby is moontlik aan die drom, my kop, want maak my ook sterk. Nou vat ek net sommer bakstene of klippe en ek doen dieselfde. Ek gaan om die ouetjie en ek trek hom in en ek werk deur aan my voete. Dit is net om my gewoonte raak. Tackle gebeur binne sekondes. Jy het nie tyd om aan al die tegniese detail te dink nie, maar as ek 'n goeie breinpatrone kan kweek deur klein goedjies wat ek inoefen, dan gaan dit outomaties gebeur en ek gaan baie meer effektief kan tackle. Maar weer eens, my klippe trek ek in en ek werk deur. Kyk, dit is net om daai aksie te kry van die grip en die squeeze, grip en die squeeze. Kan jy so kan jy aangaan ten minste ek sou sê 50 in totaal doen dat jy elke dag dat jy kan gewoond raak aan die idee daarvan. Alright, so nou met ons klaar die tackle uitgevoer. So ons dis die pre-tackle. Alles gebeur daai. Nou is dit post-tackle. Ek het tackle gemaak. Nou moet ek reageer gebaseer op besluitneming. Okay, so eerste ding rol wat ons gaan na kyk is die post-tackle, die roll away. So ek lê op my drom en al wat ek wil doen is ek wil vinnig wegrol, op my voete kom met 'n hip hop en ek is terug in die defensive line. Okay. Nou as ek aan die verkeerde kant lê van die bal of die rak, gaan ek 'n strafskop afstaan. As die skeieregter sê ek rol nie weg nie, so ek wil sodra ek in die pad is, wil ek myself kan kondisioneer om weg te rol, vinnig hip hop en dan weer terug in die defensive line. OK, en nie net gemaklik na die linkerkant toe nie, hier gaan ek maak of ek vooruit rol, vinnig hip hop, vinnig terugwerk en ek is terug in die defensive line. OK. So dis net 'n post tackle roll away waar ek net vinnig op my voete wil kom, sodat ek weer volgende tackle kan maak. OK, nou gaan ons kyk na die post-tackle bal. So met ander woorde, wat gebeur het, ek het getackle, ek het vinnig op my voete gekom, en ek sien maar nie die baldraer ouetjie wat die bal gedra het, sy spanmaats, niemand het kom raak nie, niemand het die bal kom sekeer nie. So nou is daar 'n geleentheid vir my om hierdie bal te steel. So ek is op my voete, ek wys daylight en ek kan gaan vir die bal. OK. So, lekker breë basis en lekker laag boer hierdie bal. So nou, dis 'n besluitnemingsaksie wat plaasvind op die veld. So ek plaas die bal net hier voor die drom, want ek gaan nou hierdie post-tackle bal oefen. Okay, so ek's net vinnig daar op my voete weer eens. So hip hop op, ek wys die highlight en ek is oor die bal. Lekker breë basis, lekker laag, so laag as moontlik en lekker sterk. Wys die highlight en ek is boer die bal. OK, nou gaan ons na die volgende besluitneming toe in die post tackle en dit is wanneer ons die body aanval of counter raak.
Ok, so jy sal sien ek het nou hierdie droom vir my net reg op gesit. So, al wat hierdie behels is, ek is op my voete, die pop en ek is op, en nou die baldraer, oukie wat die bal gedra het, wat die bal geplaas het, sy maatjie is nou daar om te kom sekeer, die rak te kom sekeer. Maar ek sien nou hierdie maat, wat nou daar bo die rak moes sekeer het en laag gewees het, is nou lekker hoog. So daar is my gap om hierdie oukie te counterrak, om my body van hom aan te val, my body te dryf bo die bal, so dat ons die bal kan wen. Ok, so wat gebeur is, ek is hip hop, ek is lekker laag en ek kan counterrak daar bo die bal. Ok, so ek vat die opponent en ek vat hom weg bo die bal, so dat ons die bal kan kry. So is dit hip hop, weer eens hip hop, vinnige besluit en ek counterrak daar bo die bal. Ok, dan ek sommer game ontwikkel of uitgedink wat besluitneming insluit. So wat ek doen is, ek gooi hierdie bal in die lug en ek het nou besluit, as die bal nou eindig, ander kan die baksteen en dan beteken het een ding. So bijvoorbeeld, dan moet ek wegrol. As die bal gaan let tussen die drom en die bakstene, dan moet ek body, so ek hip hop en ek counterak en ek body. En as hierdie bal ander kan die drom gaan lê, hierdie kant van my van die drom gaan lê, dan moet ek byvoorbeeld net in die defensive line ingaan. So dis maar net drie keuses wat ek myself gee op gebaseer op wat hierdie bal doen. So ek lê op die grond, of ek gooi die bal in die lug en ek val op die grond en ek reageer wat hy doen. So daar lê in die middel, so al wat ek nou doen is ek is net deel van die defensive line. Okay, jy kan self besluit wat beteken elke bal wat hy wil gaan lê. So ek gooi hom nou weer in die lug op. Nou gaan hy sê maar terug agter die drom, nou moet ek counterak en ek gaan vir die body. Oké, okay, so dit is net een besluitnemingsdrill speelekie wat ek soms so vir myself uitgedink het. Gooi hem weer op, ek hiep op vinnig, hy is boer, so nou moet ek wegrol. Oké, okay, so dit is net een reaksiedrill. Jy kan enig iets besluit en enig iets doen wat jy goed dink. Ek het maar net dit gebruik vir een speelekie en een reaksiedrill. Oké, okay, nou gaan ons soms net weekie kyk na die balplasing ook. Ons het nie nodig in die skillsdrill aan gekyk nie. So, al wat ek wil hê, as jy moet doen, is loop sommer daar op jou knie en gaan grond toe. En dan sal jy sien hoe ek daar op die grond lê en nou fight ek om terug te kom na my kant toe. Daar sien jy hoe fight ek met my skouers om na my spanmaats die bal toe te kan terugplaas. En ek lekker lang plaas, bal in twee hande wat ek vashou. Okay, so oefen dit ook vir my ten minste, kom ons sê 25 keer, wat jy dit moet indrill in hierdie sessie. Nou gooi ek die bal op die grond, ek val net op hom, so dis die aksie, ek rol en ek plaas die bal lekker lang. Kyk al, bal in twee hande, mooi teruggeplaas, lekker lang plaas. Ok, so dis net een lekker reaksiedrill. Val op die bal, duik op hom en ek rol en ek plaas hom lekker lang ver terug. Nee, hand en bal in, ek wil nie die bal in een hand terugplaas nie. Want dan is dit te makkelijk vir iemand om voorbij te hardloop en om dan per ongeluk uit my hand te skop of ek verloor beheer van die bal. Het is belangrijk, twee hande het ek volle beheer oor die bal, volle beheer tot die skrant schakel om hom skoon maak. Ok, selfe ding, nou gaan ek net en ek val verder, sodra ek op die bal val en ek rol, dan rol ek nou uit. So ek oefen nou al die post-tackle, klein drills waarvan ons gepraat het. Nou so ons het gepraat van die post-tackle roll away, post-tackle body, of post-tackle bol, waar ons die bal steel. Kijk, so ek gaan hulle allemaal nou inoefen. So ek het weggerol, en ek is reg vir die volgende tackle. Ek gooi die bal weer, ek duik op hom, en nou gaan ek, en ek counterak, of ek gaan vir die body, boor die bal. Onthou die hip-hop, nie stadig van die grond af nie, lekker hip-hop vinnig van die grond af. Ek gooi weer die bal, ek duik op hom, en ek gaan, ek wys die laat en ek is aan ek aan hom steel. Ok, nou wil ek net klaar maak met die laaste eniekie, weer die kant van my uitgeplaas hier so, en al wat ek gaan doen, ek gaan nie kan doodduik nie, ek wil net die klein technische beginsels thuis bring, so al wat ek gaan doen is, ek gaan op my knie begin, my knie so naby as moontlik in die middel, in die voet in die loop sit, onthou die voet in die loop, en dan gaan ek net een klein tackle maak. Ok, so al wat ek gedoen het, is ek het gesqueeze en gegrip, en ek eindig aan die kant die opponent wat ek my voete jaag. Ok, jy sal nou weer sien,
gaan ek met my linkervoet daar, sit ek my linkervoet in die loop, hande op, kop op, grip en squeeze, trek die kant in aan my toe, en ek val aan die kant. Ok, en dis dit manne, vir die tweede program, ek hoop julle manne kan het gebruik, onthou, ons het 'n gawe ontvang van die Here af, dis ons verantwoordelikheid om hierdie gawe te uit te brei, en beter te word. Dit gaan jou nie net 'n beter rugbyspeler maak nie, maar dit gaan ook eer bring aan die Here wat vir jou die talent gegee het. Ons moet eienaarskap vat, ownership vat van hierdie talente. Dis aan jou gegee, maak jy meester daarvan. Kyk uit vir die tweede gedeelte, of die derde gedeelte van die videoreeks. Like die channel ook, asseblief stuur hierdie video ook aan vir al jou maats, dat hulle almal dit kan kyk. Stuur dit sommer aan vir jou boeties ook, almal in die dorp wat daarna wil kyk. Dan kan ons lekker almal deel raak van hierdie program, en deel raak van die sukses van RAS, wat definitief gaan gebeur oor die volgende paar jare.